Vandag maak ek sulke lekker maaskaas wat baie maklik is om te maak. Jy het net een bestanddeel nodig om dit te maak. So 'n bietjie vreedsaam wil wees, kom kyk hoe maak ek dit. OK, om my lekker maaskaas te maak, kort jy vir jou 'n mengbak, 'n strainer en 'n vatdoek, 'n skoon vatdoek. Dan gooi jy die skoon vatdoek binne in die strainer in. So laat jy so 'n bakkie ding maak, dit is sodat die melk kan afdrein. So ek het hierso Amazi gekoop. Hulle sê hierso is 2 kg, so 'n bottel Amazi. Dan gaan ek die Amazi melk in die lap ingooi. Hulle is so dikkerig, so dit vat so 'n bietjie skit om uit te kom. Dis die full cream Amazi. Dan gooi die hele bottel aan uit. Hy is so 'n bietjie dik. En dit is basies al wat jy nodig het om maaskaas te maak of cream cheese of wat ook al dit is. Maaskaas. Dan skud ons hulle net so 'n bietjie hierdie kant toe. Dan gaan ek hom toemaak en laat hy 'n bietjie af, laat dit 'n bietjie drein. As dit klaar gedrein het, 'n rukkie gedrein het vandag, dan gaan ek later nog 'n bottel ingooi en dan gaan ek hom los tot môre toe. Laat hy so vir about 24 uur staan en dan het jy maaskaas. OK, so ek het nou gistermiddag het ek die ander 2 liter bygegooi, wel 2 kg het ek hier bygegooi en ek het dit nou gelos, so dit nou al 24 uur wat dit in die yskas gestaan het en afgedrein het. So al wat ek nou gaan doen is, ek gaan hulle uithaal en in 'n ander bak ingooi. Hulle net in 'n bak ingooi en dan gaan ek spices en goed bymeng. Nou, as jy ook kyk hierso, het jy nog goeders by wat jy dis die afval. En daai kan jy ook weer gebruik vir pannekoeke en wat ook al jy wil maak daarmee. Soos brood en daai goed kan jy ook gebruik. So dan gaan ek net onder mors 'n bietjie. Dan ek al hierdie kaas hier in druk. Dan gooi 'n bietjie sout hier oor. Net soos wat jy wil, soos wat jou smaak is, en jy kan enige spices hier ingooi. Jy kan ook tot even gecrushte biltong hier ingooi. Maar ek gaan nou sommer net kaas aromat ook bygooi en dit net deurmeng. Lekker ding van hierdie maaskaas is dis goedkoop. Dit het my maar R66 uitgewerk om hierdie hele bak te maak. En ek is seker dit is 'n paar van daai klein bakkies wat 'n mens gewoonlik koop in die winkels. Daai klein bakkies kos jou gewoonlik about R50 'n bakkie. Dis ongelooflik duur. En julle weet alles wat jy maaskaas voor kan gebruik. En al wat dit is, hierdie is, dit vat 'n bietjie tyd, maar nie so baie tyd nie. So as julle dit wil maak, maak dit vir julle.